Bybel sê wenk 5 rondom gesondheid, en dit is die basiese algemene, en is leef gesond. Leef gesond. Nou, ons het 'n bietjie gepraat oor jou gees, dis jou verhouding met die Here, en dit probeer ons elke sonder. Elke sonoggend probeer ek jou terugvat na die woord van die Here, ek probeer die Bybel vir jou oopbreek, en probeer die tafel dek, en vir jou as te ware stepping stones uitsit, waarop jy kan loop om, by, om in 'n dieper en 'n liefdevolle verhouding met die Here uit te kom. Dit doen ons die hele tyd. Elke nou en dan sal ons praat oor die liggaam, en dit is oor fysische gesondheid, om jou liggaam gesond te hou, en dis waar ons vanoggend gepraat het. Maar jou siel, dis jou emotionele leefwereld, is ook belangrik, en dit raak ons ook aan hier. So ons probeer 'n holistiese bediening hê. Wat belangrik is, is dat ek nie op een van hierdie areas moet agterloosig wees. Nie. Ek moet oplet na hierdie goeders. Spreuke, in Salomo skryf in Spreuke 3, ek dink is 4 of 3, sê hy, baken vir jou 'n koers af, stel vir jou 'n doel, bly op die pad wat jy vooraf besluit het. En hierdie is daarop van toepassing. As ek weet waarin die Here op pad is met my, dan baken ek vir my koers af, en ek stap op daai pad, en ek gaan nie links of rechts van daai pad af nie. Hoekom nie? Want dis waar my lewe seer kry. Dis waar ek skade ly. En dis wat die Here vir my wil hê, en spesifiek vir oggend, pas jou liggaam op. Prediker 1 vers 10, lees hom saam met my. Vir my wat? Vir my dit. Nou, dis passief. Met ander woord, ek sien, nee, daar is die goeie idee nie, kom ek bly liever weg van dit af. Maar is ook actief, en Paulus sê in 1 Timotheus 4 vers 8, weer een vers tussen die leie, hy sê, om jou liggaam te oefen, dit het wel bietjie waarde. Dit het 'n bietjie waarde. So jy kan dit maar doen, dit is 'n goeie ding om te doen. So ok, hoe pas ek my liggaam op? Wil hier om proactief te wees. Eerstens, ek moet voorkomend optree. Ek moet seker maak, ek weet wat my liggaam nodig het, ek moet weet wat die kondisie van my liggaam op hierdie oomblik is, en dis hoekom dit dalk belangrik is. Jy moet, dalk as jy baie lank klas by die dokter gaan wees, gaan maak weer 'n draai. Gaan doen 'n EKG, ek weet nie wat jy moet alles doen nie, die dokter sal vir julle kan help, maar gaan doen al die toetse en weet wat aangaan in jou lewe en tree voorkomend op, maar dan ook reactief. Met ander woorde, wanneer jy sien as ding skeef, 'n ding nie lekker in jou liggaam nie, spreek dit aan, moet dit nie los nie, moet nie stikkende goed stikkend los nie, want stikkende goed maak dit self nie reg nie. Ok, ek sluit af. 1 Korintiërs 6 vers 20, julle is gekoop, die prys is betaal, hierdie liggaam is aan my geleen, dit behoort nie aan my nie, dit behoort nie aan jou nie. Ek moet dit oppas vir die Here. Ek het begin hierom vir julle te sê, het gaan vir my oor die koninkryk. Want hoe langer, kyk, almal van ons gaan, mense gaan nie dood omdat hulle gesond is nie. Ok, dis mense wat een of ander tekort beleef het, en dan gaan hulle liggaam agteruit, dan gaan hulle dood. So, en almal van ons gaan op een of ander manier dood gaan. Ek so jammer dat ek dit moet sê, maar my ondervinding in die kerk, as ek nou terugkyk, en dis nie net in hierdie kerk, dis in al die kerke, is dat, daar gaan mense dood. Ok, jy kan dit nie keer nie. En die idee is nie om te sê, ek wil vashou in hierdie lewe tot ek 180 jaar oud is nie. Dis nie die idee nie. Die idee is dat as ek besef dat die Here my geroep het om in sy koninkryk te werk, ek moet Jesus bekend maak in die wêreld. En dan moet ek nie sukkel as gevolg van my eie te doen nie. En dis hoekom dis waar vir oggend gaan. En dis hoekom ek wil hê dat ek en jy moet 'n doel maak om Jesus te verheerlik in ons liggame. En dis wat belangrik is. Ek moet Jesus verheerlik in wat en hoe ek eet, drink, optree, praat, leef, in elke aspek. En ek wil afsluit met hierdie gedagte. En vriende, ek sou regtig 'n ander boodskap wil gepreek het. Dit sou vir my baie lekkerder gewees om dit te preek. Maar hier is belangrik, ons moet tog hieroor praat. Die vraag wat ek jou vanoggend wil vra is, is jy regtig lief vir die Here Jesus? Wil jy eer bring? Wil jy Jesus bekend maak deur jou lewe? Dan is 'n belangrike ding wat ek moet doen, is ek moet besef, hierdie liggaam behoort aan Jesus. Hy het dit gekoop met sy eie bloed. Dit behoort nie meer aan my nie. Dit is net aan my geleen. En daarom moet ek Jesus eer in my liggaam. So wat ek in enige aspek toelaat, in hierdie liggaam, of wat ek daarmee maak, moet ek altyd vir myself sê, ek moet Jesus verheerlik in my liggaam. Amen.